ons gesels weer vandag en is lekker om met jou uit God se woord uit te kan deel. En ek wil net met jou deel van hierdie woord vandag, ervaring met jou deel wat met ons gebeur het hierso in die Weskaap. En dit is die afgelope paar dae het ons 'n geweldige ergbrand in ons berge gehad, hierso rondom Franshoek en Stellenbos. En dit het veroorsaak dat daar 'n geweldige rooklaag oor die hele Weskaap gehang het, in so 'n mate dat baie mense foto's gestuur het en gedeel het op sosiale media oor die rook, maar nie net oor die rook, maar iets interessant, die karakter wat die son aangeneem het as gevolg van die rook. En ek wil hierdie gedagte met jou deel en deel maak van die boodskap, maar ek wil net vir jou twee foto's wys wat geneem is. Een was die professionele fotograaf, die eerste een, en dit was, het hy geneem toe die son opgekom het, en jy sal sien by hierdie foto het die son 'n fantastiese mooi rooi kleur gemaak as gevolg van die rook. En dan het die volgende een het ek van my huis se stoep af geneem, en dit was, jy kan sien die rook wat daar hang en die son wat daar deur skyn ook met 'n mooi rooi. Dit is nou nie so duidelik op die kamera soos toe ons het gesien het nie, maar die son het 'n mooi karakter aangeneem in hierdie paar dae waar daar hierdie brand gewoed het met die rook. Maar dit laat my dink aan 'n gedeelte in die Bybel wat ek met jou wil deel in Maleagi 4 vers 1 en 2 wat praat oor die son. En hy sê daar's in vers 1 af: die Here die Almagtige sê, die dag kom, dit brand soos 'n vuuroond. Op die dag sal alle verwante, alle goddelose mense soos kaf deur vuur verteer word. Niks sal oorbly nie, nie wortel of tak nie, maar die son van geregtigheid met genesing in sy vlerke sal opkom vir julle wat eerbied en respek vir my het. Julle sal uitgaan en vrolik rondspring soos kalwes wat uit die kaal kom. Nou die sentrale gedagte hierso is die son. Maar die Bybel praat spesifiek hier vir die son van geregtigheid. Maar in vers 1 wat hy praat oor die goddelose, kyk mens die gedagte dat dit praat oor daardie dag wanneer die aarde gaan brand soos 'n vuur, en dit lees ons in Openbaring. En al hierdie ongeregtigheid en goddeloosheid vernietig en verteer gaan word. Maar die son, as 'n mens dink aan die son, dink 'n mens aan die son van dat hy goed en sleg kan wees. Die eerste ding, die son bring lewe, maar die son bring ook skade. Jy weet, as jy te lank lê in die son en jy tan, soos wat die jong mense sal sê, dan kan jy lelike skade opdoen deur die son. En hierso in hierdie gedeelte, wanneer hy praat oor die son van geregtigheid, kry ek die gedagte dat die son twee karakter eienskappe het. Die son bring vernietiging, want hy vernietig die goddeloosheid, die ongeregtigheid, maar die son bring ook lewe, en hy bring dan vir hierdie mense wat eerbied en respek vir hom het, vryheid en verlossing. En daarom, wanneer mens kyk na geregtigheid, gebeur hier in al twee aspekte gereg, die reg word geskied in al twee aspekte, vir die goddelose maar ook vir die regverdige. Vir die goddelose bring dit oordeel, maar vir die regverdige bring dit genesing. So die son se karakter word hier beklemtoon van as geregtigheid. So ek wil twee aspekte met jou vandag praat oor die son, en dit is: die son bring lig en die son bring perspektief. Maar voordat ons daarby uitkom, wil ek nie net by nog 'n gedagte bring waaroor Jesus praat, en hy sê hy hierso in Johannes 8 vers 12. Hy sê verder by 'n ander geleentheid het Jesus vir die mense gesê: ek is die lig vir die mensdom. Wie my aanhou volg sal nooit in die duisternis leef nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. So Jesus maak dit baie duidelik dat hy die lig is, en die lig wat hy is bring lewe. As ons hom volg, bring hy lewe. Maar as ons kyk na die twee aspekte van son,
So ons kan sê dat Jesus ook dan in baie teoloë verwys dan na die som van geregtigheid in Malachi dat dit Jesus kan wees. Maar ongeag Jesus wat die lig is bring lewe. En as ons gaan kyk na die som sê ons in die eerste plek dat die som soos wat ons in die natuur leef lewe bring. As jy gaan kyk na 'n plant en as jy biologie kan onthou, dan praat hulle van fotosintese. Dit is wanneer die lig van die son by die plant uitkom, verander hy daai lig wat vir hom lewe gee in sy blare. So net so bring die lig van God, die son van geregtigheid vir ons lewe. Jy's in 'n tydperk waar ons oorweldig word in hierdie tyd deur duisternis. In duisternis wil ek praat oor eersens oor sonde. Dit voel vir my of hierdie afgelope tyd ons meer oorweldig word deur duisternis van sonde en dan ook die duisternis van die epidemie waar ons deur gaan en dit wat verkeerd gaan in ons lewe. Dit voel of dit ons beklem, ons harte so beklemming bring in ons harte en ons lewens. Maar dan kom hierdie belofte dat die son van geregtigheid en dan Jesus se woorde wat hy die lig is vir ons lewe bring, genesing bring, vryheid bring. En ons moet hom absoluut volg, hom absoluut toelaat dat sy lig in ons lewens wat dood is, wat donker is, sal lig bring, verligting bring. Sodat daar lewe kan plaasvind. Miskien is jy daar vandag sonder lig. Jy weet nie waartoe jy op pad is nie. Dalk is jy dood en jy het nodig dat daar 'n geestelike fotosintese in jou lewe plaasvind. Dat sy lewe, sy lig vir jou lewe bring. Maar jy moet eerstens hom in hierdie tyd raak sien. En dan die lig, die son bring perspektief. Wat bedoel ek daarby? In die eerste plek, dit verhelder my pad en wys vir my rigting. Sodra ons die pad kan sien wat hy verhelder word, kan ons die rigting sien waarna toe ons moet gaan. En so kan ons dan in die rigting ingaan om God te volg en op sy pad te loop. En dan is ook karaktereigenskappe wat perspektief bring en dit is hoe meer die duisternis want onthou ek het gesê ons dit voel vir my asof ons absoluut meer in duisternis blootgestel word in hierdie tydperk wat sonde en gebrokenheid voorstel hoe meer gaan ons bewus word van die son net soos toe hierdie rook die Weskaap gevul het mense meer bewus geraak van die karakter van die son. Die son is nog altyd daar gewees. Onthou, Jesus is nog altyd daar. Maar omdat ons meer bewus raak van die son, ag van die duisternis, sorry, en van die rook, hoe meer kan ons word ons dan bewus van die son en sy karakter. En dit is wat ons moet op fokus in hierdie tyd. En ek wil jou hierdie vraag vra, juis in hierdie tyd waar ons in 'n geestelike rook oor ons kom. Sien jy die lig? Is jy bewus van die lig in jou lewe? Of het die rook jou so oorweldig dat jy nie die son sien nie? Dat jy nie dit sien wat Christus in jou lewe doen nie? En as jy op baie plek is waar jy nie Christus sien nie, is dit tyd dat jy sal omdraai. Is dit tyd dat jy bewus raak van die son van geregtigheid, want die son van geregtigheid het twee take wat hy gaan doen. En die een taak is, as jy by hom is, bring hy vryheid vir jou. En dis wat Malachi sê, as jy hom eerbied, as jy hom volg, bring hy vir jou vryheid en genesing. Maar as jy hom nie volg nie, as jy hom nie eerbiedig nie, bring daai selfde son van geregtigheid reg in jou lewe, want daai reg sal jou oordeel volgens die sonde en die duisternis wat jy in jou lewe rondra. En ek wil jou aanmoedig vandag, dat jy op 'n plek sal kom, dat die son van geregtigheid vir jou genesing sal bring,
en vrede sal bring en nie oordeel nie, want daar kom 'n dag en het begin al reeds in ons lewens. Want as jy nie by God is nie, as jy nie die lig volg nie, bring die duisternis vir jou oordeel en dood. Maar as jy by die lig is en jy laat toe dat hy die lig in jou lewe inkom bring en vir jou vernuwing lewe. En ek wil jou uitnooi vandag, kies die lewe vandag. Sorg dat jy altyd in die lig wandel, juis in die tyd waar duisternis, die rook van die wêreld, die vuilheid van die wêreld, ons wil beklemtoon, ons wil oorweldig. Kom ons soek die lig. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vandag uit hierdie les kan leef van die lig, van die son, van geregtigheid, dat daar vir ons genesing en lewe is, maar dat ons sal kies die lewe of die dood. Help ons dat ons altyd die lewe sal kies en die lewe sal volg, die lig sal kry in ons lewens. En dit sal volg en ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.